Môre 12:00, dit is Dinsdag, die 3de Maart, praat ek met Benna en Isak live op TikTok en Facebook. Hulle is twee predikers wat karnivoor en ketovore coaching vriende van my is, baie suksesvol. Hulle is baie gedissiplineerd, hulle bereik hulle doelwitte en hulle albei is in hulle 60s. Maar hoekom gaan ek met hulle praat? Want ons gaan praat oor dissipline, ons gaan praat oor aanspreeklikheid en ons gaan praat oor brassery. Ja, brassery. So ons gaan praat oor identiteit en enigiets oor die karnivoor wat hulle wil oor praat. So ek is baie trots op hierdie twee coaching vriende van my en skakel in, deel hierdie video asseblief met jou vriende en as jy jou dominee ken of vriende met hom is, stuur vir hom hierdie video, laat hy 'n bietjie inskakel, want ek het mos nou 'n ding oor 'n dominee wat nie na sy gesondheid kyk nie. Kyk, as daar dinge is buite jou beheer, verstaan ek, maar 95% van die probleme wat ons kry is wat ons eet. So, as jy 'n voorbeeld vir jou gemeente wil stel, soos Benna en ook Isak en ander coaching vriende, ek het nog ander coaching vriende wat predikers is. Oorweeg die karnivoor dieet, doen 'n coaching sessie met my, stap ek pad van accountability met my en ek haal my hoed af vir hierdie tipe kaliber mense. Ek bedoel, hulle staan in posisies en hulle is aanspreeklik. Hulle het na my toe uitgereik vir coaching, want hulle voel, hulle wil hulle gesondheid vir die positief omdraai, en hulle het, en hulle doen. So, sien julle môre 12:00 op Facebook en TikTok live. Dit is die Dinsdag die 3de Maart.